Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Mens kry verskillende forme van liefde. En 'n liefde vir een persoon is anders as die vir 'n ander. Jy sal jou eggenoot anders te lief hê as wat jou kinders liefhet. Ja, jy het hulle ook lief, maar dit is net 'n anderste liefde. Jy het anderste liefde vir jou ouers as wat jy vir jou eggenoot het. Dan het jy weer anderste liefde vir jou vriende as wat jy vir jou kinders sal hê. So liefde is daar en dit verskil van persoon tot persoon, maar daar's een liefde wat die grootste liefde van alles is. Ek onthou as kind het ons 'n ou liedjie gesing, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak but he is strong. Nou kom die koorgedeelte, yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Jesus het ons lief met 'n liefde ongekend. 'n Liefde wat die wêreld nie ken nie. Sy liefde is so groot en ek dank hom vir sy wonderbare liefde. Liefde. Hy het my eerste lief gehad, my vriend. Hy het my naam geskryf in sy handpalms. Voor die grondlegging van hierdie wêreld het hy my lief gehad. Het hy gesê, Matt Snyman, jy is myne. En ek is so dankbaar vir sy liefde, sy omgee, sy geduld met my, maar sy liefde, dis sy liefde wat my pad langs gekom het, toe ek niks was, nêrens was nie, is dit liefde wat my uit die moddersluik van hierdie wêreld opgetel het. Ek is so dankbaar vir Jesus se groot liefde. Herlewingsgroete.